Be careful who you allow in your house. Ek moet dit vir jou gee. Kry die suurdeeg uit jou huis uit. En ek weet 'n paar sê, maar kon hy nie maar liewer vasgedraai daar aan die kant nie? Moes hy nou vanmôre gekom het? Die manne van God het ons so lekker opgelig. Ek gaan kwaai oplig. Kry die suurdeeg. Suurdeeg is daai ding wat jy in die brood gooi. Jy sien hom hier en hy doen sy ding. As jy sien, dan sien jy die brood is gerys. Jy laat mense toe in jou huis. Hulle suurdeeg. Hulle lyk alright, maar hulle werk stilletjies. Jou ondergang. Maar die duiwel is 'n leienaar. Vanmôre sê die Here, kry die suurdeeg. Nou, iemand sê kry dit uit. Am I helping somebody here? I'm dealing with the house. He said, get the leaven out of your house. Hy sê, Steven, kry die suurdeeg uit jou huis uit. Iemand sê kry dit uit. I read about suurdeeg. They say something with a pervasive undercover influence. Pervasive undercover. Jy dink hulle is lief vir jou, hulle is nie. Is 'n undercover influencer. Het jy al gewonder hoekom ken die ander mense al jou goede? Because daar was suurdeeg wat vir mense die goed gesê het, maar God jou wysheid gee om die suurdeeg buite te hou. Iemand gee God jou beste pryse. Ek profeteer die jaar die suurdeeg is. Iemand sê buite, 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 buite. Buite, buite, buite. Ek is lief vir jou huis, man. God gaan jou huis seën. Kry die suurdeeg. Pervasive undercover influence. Hulle is daar. Hoe congratulations op jou pragtige kar, op jou pragtige huis. Ek wonder hoe kan hulle daai afford? Het jy gesien die ou furnitures? Ja, daai goed kom ek al jare aan. Ek sien die TV, het nog geen boggelrug TV's. Here, kan nie beter yskas koop nie. Jy yskas gesien hè? Suurdeeg. Hulle is daar. Maar ek profeteer as jou pa die jaar gaan God hulle verwyder uit jou huis uit. Iemand gee God jou beste prys. Iemand sê Here asseblief, sit die suurdeeg uit.